Die titel van die boek, Maar verlos ons van die bose, is natuurlik 'n aanhaling uit die Onse Vader gebed. Dink daaraan, gee ons vandag ons daaglikse brood, vergeef ons ons skulde, lei ons nie in versoeking nie en dan maar verlos ons van die bose. Nou waaroor gaan die bose waarvan daar gepraat word? Party mense sal natuurlik dink aan die duiwel, ander mense sal dink aan die anti-kris of aan Hitler of Stalin of enige sulke figure. In die boek sê ek dat daar eintlik oor genoeg voorbeelde is van die boosheid wat ons almal omring. Ons hoef net rondom ons te kyk om dit raak te sien. Ek dink aan die rol van imperialisme, kolonialisme, dink aan apartheid, aan slawerny, aan wit oorheersing, maar in ons eie tyd ook aan ekologiese probleme rondom klimaatsverandering, aan die versuring van oseane en die verlies aan biodiversiteit. So die boek gaan dan oor die vraag, hoe kon ons verlos word van al sulke soort van booshede?